Waarvoor is jy bang? Ek wil nou op hierdie oomblik saam met jou kom staan en hierdie woorde sê, ek is vry van vrees. Ek is vry van vrees. O, ek is so bang dit gaan met my gebeur. O, ek is so bang hierdie ding gaan met my gebeur. In die naam van Jesus Christus kom ek saam met jou en ek sê vrees wyk. Wyk in die naam van Jesus, want God het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde en krag en selfbeheersing. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons dit nie gegee nie, nie vreesagtigheid nie, nie hierdie dinge nie, maar van krag en liefde. En daar is die gees van die Here vandag vir jou. Liefde en krag breek deur elke vorm van vrees. Waarvoor is jy bang? Ek wil vandag vir jou sê, dit gaan nie gebeur nie. Het gaan nie stikkend wees nie. Jy gaan nie jou einde sien nie. Dit gaan nie gebeur nie. Hierdie is God se woord nou vir jou. Dit wat jy voor bang is, gaan nie gebeur nie. Weet jy hoekom? Want ek stem saam met jou dat vrees gaan verdwyn. Ek stem saam met jou dit wat gespreek is, dit wat gesê is, dit wat gedoen is, dit wat oor jou lewe klaarblyklik deur die bose verklaar is. Ek breek dit in die naam van Jesus. En ek verklaar vandag dat jy gaan wen. Vrees wyk in Jesus naam. In Jesus naam wyk, en liefde en krag kom op hierdie oomblik en bring bevryding, bring verlossing, bring herstel in die naam van Jesus. Ek dank U Here dat op hierdie oomblik elke plek wat vrees probeer stikkend maak het en seermaak het, dat daar genesing kom en herstel nou kom. En ek dank U Here dat die gees van vreesagtigheid wyk in die naam van Jesus. Amen en God bless you.